Goeiemôre. Ek hoop en ek vertrou dit gaan met jou goed. Ek wonder of jy al die storie gehoor het van die twee plaasboere daar in die Karoo wat bure was vir jare, vir dekades. Henk aan die een kant en Piet aan die ander kant. Nou kom ek vertel jou gou die storie van Henk en Piet. Henk het eendag by ou Piet gekom en vir hom gesê: "Sjoe, jy sal nie glo wat het gebeur nie. Een van my mooiste perde het losgekom, weggekom en hy het weggehardloop en ons kry hom nêrens nie." Piet het geantwoord: "Sjoe, dit is nou bad luck." Na so 2 weke kom Henk weer by Piet en sê: "Jy sal nie glo nie, onthou jy daardie perd van my wat weggehardloop het? Hy het teruggekom en hy het amper 20 wilde perde saam met hom gebring. En nou het ek nie net een perd nie, ek het sommer 21 perde." En Piet het gesê: "Sjoe, dis nou good luck." 'n Paar weke daarna kom Henk weer by Piet en hy sê vir Piet: "Piet, jy sal nie glo nie. Onthou daai ou bakkie van my? Ek het 'n ongeluk gemaak en die versekering het hom afgeskryf en nou het ek nie 'n bakkie meer om mee te ry nie." En Piet het geantwoord: "Dis darm nou bad luck." 'n Week daarna kry Henk vir Piet in die dorp. Henk ry 'n splinternuwe bakkie. Piet vra vir hom: "Hoe kry jy dit reg om 'n nuwe bakkie te ry?" En Henk vertel hom hoe die versekering uitbetaal het en hy vir hom 'n nuwe bakkie kon gekoop het. En ja, jy weet, Piet antwoord hom: "Sjoe, dis nou good luck." 'n Paar weke daarna raak ou Henk se wolfhond weg. Hy was baie trots op hierdie hond. Hy het hom geleer en hierdie hond het baie vir hom beteken. En hy kom by Piet en hy sê vir Piet: "My wolfhond is weg." En Piet antwoord hom: "Dis nou bad luck." 'n Paar dae daarna loop Henk in die veld en hy sien sy wolfhond. Die wolfhond het kleintjies gehad en Henk het 10 klein wolfhondjies gehad wat hy kon verkoop het en baie geld mee gemaak het. En toe hy dit vir Piet vertel, sê Piet vir hom: "Sjoe, dis nou good luck." Henk vervies hom en sê vir Piet: "Ek verstaan nie hoekom sê jy altyd vir my dis bad luck en as iets anders te gebeur dan sê jy vir my dis good luck nie." En nou Piet antwoord hom die eenvoudige vraag: "Want ons weet nooit hoe 'n saak gaan uitloop nie." En ek het vanmôre gekom met 'n eenvoudige boodskap. Ja, jy het op die oomblik dalk bad luck. Daar's 'n paar dinge wat teen jou draai, 'n paar dinge wat nie vir jou uitwerk nie en dit lyk vir jou en dit voel vir jou en jy voel sommer net dis bad luck. Maar jy weet nooit hoe iets op die einde gaan uitdraai nie. En nou Piet leer ons iets. Partykeer lyk iets vir ons sleg, maar ja, dit kan goed eindig. Romeine 8:28. Ons weet dat alles vir ons ten goeie sal meewerk vir die wat die Here liefhet. Die boodskap is eenvoudig. Die storie is nog nie oor totdat God die laaste sê gesê het nie. Here, baie dankie vir 'n eenvoudige storie wat my net weer vanmôre herinner dat U het die laaste sê. Miskien lyk die dinge nou vir ons donker, Here, maar ek weet U het 'n plan. Amen.